glimlach in haar pops op naad. Mij wil jou nou ontmoet. Jy het stijf onder my sambriel in gekry. Ook in my hart wat ek moes groot. Ek sal die koude reen met die hand aanvat net vir jou. Solank jy die ander een vasthou. Vlugvoetig trippel jy die kamers van my hart en dis die voetspore wat jy achterlaat. En voor ek jou kan keer wil jy in my gedagtes rond. Juis is waar jou hart is, mag jou hart huis voel hier by my. Ek is seker almal sal saamstem dat julle twee 'n formidabele span uitmaak. God is going to use your marriage, this covenant, as a catalyst for so much change, for so much restoration, for so much joy. In the name of God, I declare that Heinrich and Stephanie, here present, have been lawfully married. They are now husband and wife, and I present to you Mr. and Mrs. Behr. Deur die kamers van my hart en dis die voetspore dat jy achterlaat. En voor ek jou kan keer wil jy in my gedagtes rond. Jou huis is waar jou hart is, mag jou hart huis voel hier by my.